Goedemorgen. En op hierdie vrijdagochtend groet ek julle allemaal hartelijk hier vanaf die wallen van die groot rivier. En nog een week is voorbij en een naweek leef voor. En ik lees gister door die courant en op die nieuwskanalen kijk ik. Ik merkte daarop dat die Suid-Afrikaanse postkantoor, die postweese, nou aangekondig het dat hulle nie sal kan bestaan sonder groot financiële inspuitings nie en dat hulle nie sal kan bestaan indien daar nie of dat die tyd daar nou ryp is dat die privaat investeerder die activiteite van die postkantoor of die postkantoor dan gedeeltelik oorneem. Nou dis dieselfde postkantoor wat week gelede gesê het, groot aankondiging gemaak het dat hulle weier om enige posafleverings na Oekraïne en Rusland te doen. En ek kan nie anders as om te glimlag oor die opmerking daarop dat hulle kan nie eens pos in Centurion aflever nie, maar hulle wil in Oekraïne en Rusland hulle dienste staak. Nou, dit raak amper een bespotting, hierdie eens groot en suksesvolle ondernemings, waarvan daar deesdae omtrent niks oor is nie. Ek kan onthou, een klompie jare terug, voordat die ANC-regering aan bewind gekom het, die Baragwana Hospitaal in Soweto, wat deesdae die Chris Hani voorvoersel het. Maar hierdie hospitaal was bekend daarvoor dat het een van die best toegeruste hospitale in Afrika was. Die grootste personeelgetalle. En nou hoor een mens dat hierdie Baragwana Hospitaal het nie kos om vir hulle patiënte te gee nie. Die standaardvlakke het gedaal tot iets afgryseliks. En een mens wonder, wat gaan gebeur? Hoe gaan dit lyk oor nog 6 maande of 'n jaar, indien daar soveel tyd oor is? Die loterij loop ook deur, daar is 300 miljoen rand gesteel en daarmee is blykbaar huise en luxe karre gekoop. En ek kan nie help om met ironie achter hierdie plat luxe Mercedes-Benz motors hier in hierdie dorpie waar ek bly te ry en die kar krye rondom die potholes en die paaie, dan wonder jy wat se werk moet jy doen om so 'n kar te kan bekostig. Dan Botlabile Lamini, wat skuldig bevind is aan myn eend dat sy in die hof onder eed gelieg het, en sy het nou skuldig bevind aan en vir versagtende omstandighede het sy geplei dat sy maar swaar kry, want haar maandelikse salaris is net 110.000 rand. 110.000 rand. Haar maandelikse salaris. Waarheen is alles op pad? Daar by Sibanye Stillwater het hulle die werksaamhede tydelik opgeskort as gevolg van mynwerkersunies wat daar staak. Dis asof die unies nie besef dat die myne juist die amper die hoofbron van inkomste is vir hierdie regering nie. Maar nêrens ergens sien ek iets vooruit gaan nie. En dan sien ek dat die Akkerman Stichting
Ek vermoed dit is maar die mense wat agter die pick and pay sit. Hulle het 1,5 miljoen rand aan Gift of the Givers gegee om te help om Suid-Afrikaanse vlugtelinge, Suid-Afrikaanses en Afrika vlugtelinge vanuit Oekraïne terug te bring na hulle lande toe. En dan kyk ek na die statistieke waar daar gesê word oor die afgelope 14 dae is daar 474 burgerlikes in die Oekraïne dood in die oorlog daar, waarvan 29 kinders is. En die wêreld is boos en woedend oor dit, terwyl in Suid-Afrika oor dieselfde tydperk van 2 weke daar 910 mense waarvan 42 kinders is, vermoor is en geen haan kraai daaroor nie. Niemand in die wêreld stel in hierdie statistiek belang van wat in Suid-Afrika aangaan nie. Niemand stel belang om te weet wat is die werklike toestand van sake in Suid-Afrika nie. En 80% van Suid-Afrikaners wil het ook nie weet nie. Daar dieselfde mense wat het nie wil weet nie, sal met jou praat oor Afrika asof dit die mees vreselikste plek is, terwyl alle plekke in Afrika veiliger is as in Suid-Afrika. Dis die mense wat vasgenaal sit voor hulle televisie om te sien hoeveel mense is nou nog onskuldig deur die Russe doodgeskiet. En dis hartseer en dis jammer dat daar slagoffers in 'n oorlog is. Maar dieselfde mense sien nie die ironie van die geweld in Suid-Afrika raak nie. 910 plus minus kan 'n bietjie afwees van die getalle af, is in die afgelope 2 weke vermoor. Dis die skokkende syfers. Almal O en A oor die kernreaktors in Oekraïne wat nou onder Russiese beheer val. En nou is het so gevaarlik, want hierdie goed kan lek en daar kan een fout kom en dit kan ontplof. Maar onthou, dit is Russies vervaardigde reactors. Russies vervaardigde en gebouwde reactors. So hulle weet ten minste wat daar aangaan. En hier by ons, waar hulle nou genadiglik fase 4 blykbaar vanaand, gaan afbring na fase 3 toe, wat nie veel beter is nie, wat nie baie meer vir ons ekonomie gaan beteken nie, wat nog steeds miljoene liter diesel per dag gaan verbrand, omdat die kragstasies substandaard perform. Niemand O en A oor Koeberg nie, of Pelindaba nie. Niemand O en A oor enige iets, in soverre dit Suid-Afrika se chaos en wanorde aangaan nie. Daar is nie 50% van die chaos in die oorlog geteisterde Oekraïne, as wat daar in die sogenaamde vreedsame reënboognasie Suid-Afrika is nie. En ek sê vandag vir jou, dat dis tyd dat jy jouself sal moet positioneer en besluit waar jy wil inpas, wil jy 'n verskil maak of nie. Want ergens vorentoe nie baie ver in die toekoms in nie, gaan hierdie hele lamlendige spul wat Suid-Afrika uitmaak, wat die Suid-Afrikaanse regering uitmaak, in duie stort. Soos 'n glas wat breek, gaan hy in stukke spat. En dan gaan hierdie selde chaos op ons toesak.
En dis dan wanneer jy in 'n posisie moet wees om 'n verskil te kan maak. Want ek dink nie mense besef wat die woord anergie beteken nie. Ons weet allemaal wat geweld is, ons het dit gesien in KwaZulu-Natal, ons het dit al gesien in Johannesburg en ander plekke. Maar nie een van ons het al anergie gesien of dit beleef nie, waar absoluut elke man vir homself is nie. As hierdie eenvoudige goed nie is, kan staande bly nie, dan hoe gaan ons dit vorentoe oorleef? Het is net eenvoudig onmoontlik. En vat vandag my woord daarvoor, dat jy nie soos die Oekraïense vlugtelinge moet niks uit die stede uit wil pad gee nie. Berei voor. En as jy 'n verskil wil maak, en jy kan 'n verskil maak, sluit dan aan by die Suidland verdediging, laat ons onsself in die dan fase ordentlik kan organiseer. Eindelijk is ons georganiseer tot 'n groot mate, maar dat ons dan in die posisie is om ons mense te kan beskerm. Dit help nie, jy wacht tot dan toe nie, want dan is jy klaar te laat. Dan het jy klaar verloor. Dink ernstig daaroor hierdie naweek. Vraag jouself die vraag, waar plaas jy jouself? Jy kan nie langer die feite ignoreer nie. Jy kan nie langer dit wat rondom jou sien gebeur gerieflikheidshalwe miskyk nie. Besef die gevaar waarin Suid-Afrika verkeer. Nie in beweeg nie, reeds verkeer. As jy die hoeveelheid moorde vergelyk teenoor oorlogs ongevalle in Oekraïne. Jou kondensmelk koffie gaan weer extra kondensmelk kort vanoggend. Maak hom soet. Want as min soetigheid oor in die land. Mooi loop, lekker naweek. Praat weer met julle maandagoggend.